Goeiemôre almal. Lekker om weer vanoggend saam te wees. Hoop dit gaan goed met julle. Hierdie week praat ons oor om die Here te vertrou vir genesing of deurbraak en genesing, either in u lewe of in iemand anderster se lewe. En baie keer gee ons op as ons vir iemand gebid het en niks het gebeur nie, of hulle word nie gesond nie. Maar ons word geroep deur die Here om aan te hou bid. Hebreërs 2 vers 8 sê dat alles is onderwerp aan Jesus. Dis onder sy voete. Wat beteken daar's geen krag of geen mag wat kan uitstaan bo dit nie. Selfs siekte kan nie oorwin nie. En as ons aanhou, as ons nie moed opgee nie, as ons deurdruk in gebed, en dit beteken soms om aan te hou en aan te hou en aan te hou. Ek hoor van iemand wat vir 1000 mense gebid het voordat iemand gesond geword het. En daarna het almal gesond geword, want hy het daai deursettingsvermoë ontwikkel om aan te hou bid. So kom ons gee nie moed op nie. Kom ons hou nie op om te bid vir iemand nie. En as jy self vir die Here vertrou om genesing te kry, hou aan vertrou, hou aan glo, en dan begin dit spreek. Spreek genesing. Verklaar genesing oor daai persoon of oor jouself, en jy sal sien die wonderwerkende krag van die Here in jou lewe. Kom ons bid saam. Here, ek bid vir elkeen wat kyk, dat ons nie sal moeg word, Here, dat ons nie sal opgee om vir iemand te bid wat siek is nie. Laat ons sal aanhou u naam roep oor hulle, en ook u genesing sal roep. Dit sal spreek en verklaar oor hulle. En as dit vir onsself is, ons verklaar dit oor onsself en ons glo dit, Here, dat daai persone genees sal word in hierdie seisoen. En Here, ons bid dat U ons sal die vrymoedigheid gee en die krag sal gee om dit te kan staan in dit en aan te hou glo in Jesus naam. Amen.